Jy sien hom nie as die prediker nie. Jy is so weggevoer in die gees dat jy sien dis die Here wat voor jou praat, dis hy wat voor jou praat. Jou oë is nie vleeslike oë nie. Jy sien alles so in die gees in en jy sien net die mooiheid van die Here dat hy praat en hy vermaan jou en hy wys jou tereg. Dan sien jy nie die mens nie. Jo, ek smag, Here, ek smag na dit. Smag na dit. En my hart verlang na dit. My hart huil na dit. En ek smag na 'n oop lig waar ek genooi word, waar dit nie gaan oor brekerigheid hoe jy kan preek nie, maar dit gaan oor die siele wat verlore gaan. En dit gaan na mense moet na die Here toe kom. En dit gaan nie oor hoe jy jou talent vir die wêreld wil wys. Jy's 'n keyboardspeler, jy's 'n goeie prediker nie, maar dit gaan om siele te gaan win. Ek soek daai openligte waar mense siekes bring, waar hulle gesond word. Ek smag na dit. Waar duiwels uitgedrywe word, waar mafufunyanas in die mag praat wat uitgedrywe word en mense genesing ontvang en God aanneem. Nie die pastoor aanneem of die evangelis aanneem nie, maar die Here aanneem. Ek soek dit. My hart smag na dit. Dat huil na dit. Oh, die koning is maar net die koning. As toe ek groot raak, toe ek nog nie die Here geken het nie. Onthou, Petrus het geloop met die Here, maar hy was nie bekeer nie. Want hy sê in die boeke van Lukas, die duiwel het vurig begeer, Petrus, om julle te sif. Maar ek bid vir julle, sê Jesus. Hy sê, eendag as jy bekeer is, Petrus,